Ek hou van pouse. Ek hou ook daarvan om middagete hier onder die boom te eet saam met al my maats. Maar aangesien hulle almal besig is om iets te doen, sal ek saam met jou eet. Jy is baie vriendelik. Kan ek jou 'n vraag vra? Ons probeer gesond wees, né? Ja, dis reg. Ons doen oefening, drink water, slaap ten minste 8 ure in die nag en kry genoeg vars lug in ons longe, reg? Dis reg. Ja, en wat van ons kos? Hoe weet ek of my ma vir my gesonde kos ingepak het vir middagete? Ja, ek bedoel, sy is lief vir my en sal niks doen om my siek te maak nie. Maar miskien weet sy nie wat gesonde kos is nie. Wel, sy kan doen wat my ma doen. En wat is dit? Sy gebruik die Bybel om te besluit wat ek moet eet. Pak jou ma vir jou baie broodjies en vissies in. Ah, nee man. Sy sê dat toe God die wêreld geskaap het, het hy alles gemaak wat ons nodig het om gesond te wees. Adam, Eva, die diere, almal het dieselfde kos geëet. Regtig? En wat het hulle geëet? O, vrugte, grane, neute, sade en mangoes. O, ek is so lief vir mangoes. Dis alles daar geskryf in Genesis. So as ons alles eet wat God vir ons gemaak het, sal ons gesond wees. So gesond as wat mens kan wees. Dink ek bedoel, God het geweet wat ons nodig het om daar en daarom het hy goeie dinge in die natuur geplaas vir ons om te eet. Dit maak net sin. Wel, laat ek kyk wat my ma vir my ingepak het. Blaarslaai en tamatie op 'n volgraan toebroodjie, wortelstokkies, 'n appel en vir nagereg is daar 'n tuisgebakte koekies met neute in. Ek dink my ma het goed gedoen. God sal trots wees. God het alles vir ons gegee om ons gesond te hou, binne en buite. Gedurende die skepingsweek het hy 'n gesondheidsplan daargestel vir elke skepsel op die aarde. Om meer oor gesonde leefwyse te leer, ook oor die God wat ons geskaap het, gaan na kidsbibleinfo.com. Dit is kidsbibleinfo.com. Hierdie program is na julle gebring deur die Kinderbediening Departement van die Werkkonferensie van die Sewende Dag Adventiste.